Dankie dat jy jou toetsuitslag met my gedeel het, Visie. Dis fyn. Ek het gedink maar die reg om te weet. Maar daar's niks om te unpack of te bespreek nie. Soos ek vir Arno en die ander gesê het. Charity, ek was baie emosioneel toe jy aangekom het. Ek dink dit het jou dalk oorweldig. Kan ons asseblief net 'n oomblik sit en praat? Okay, ja. Ek voel verskriklik hieroor. Ek het nie vir jou 'n goeie lewe gegee nie en nou het ek vir jou hierdie vloek van 'n siekte gegee. Moeder van die jaar, hè? Dis nou presies die gesprek wat ek wou vir my het. Charity. Ek gaan nie jou diagnose oor my maak nie. Ek wil net 'n paar goed met jou deel. Asseblief. Ek wens hierdie vir niemand toe nie. My baie dinge oor myself laat besef. As jy jou eie mortality in die gesig staar, dwing dit jou om stil te staan, te dink, jouself goed in die oë te kyk. Ek het al met jou en Arno gepraat oor my tekortkominge as 'n ma. Verduidelik hoekom ek julle verlaat het. Die vrees dat ek 'n slegte ma sal wees, het ironies genoeg veroorsaak dat ek 'n slegte ma was. Ek het so baie goed nagejaag. Alles behalwe dit wat voor my oë was. Jy en jou broer. Nou wens ek ek het deur die vrees gedruk en dat ek daar was vir julle. En nou dat julle die deur vir my so 'n bietjie oopmaak, is my tyd so beperk. My lewe is wreed, hè? Moenie jouself so afkraak nie, ma. Nee, Charity, ek moet. Ek het verskriklike goed aan jou en jou broer gedoen. En ek weet nie of ek weer 'n kans gaan kry om alles vir jou te sê wat ek al moes gesê het nie. So ek wil dit nou doen. My kind, alles wat jy bereik het en nog gaan bereik, is nie as gevolg van my nie. Dis ten spyte van my. En ek is baie trots op jou. Ek weet dis baie gevra. Maar kan ons asseblief in kontak bly wanneer jy weg is? Teksboodskappe en oproepe en so. Ek sal dit baie graag wil hê. Oh. Dankie, my kind. Sy. Ek weet ma wil môre weggaan. Net na Charity vertrek het. Maar asseblief, luister net eers. Ek het die perfekte plek gekry in Parys. Hulle doen baie kuns daar, baie oop ruimtes, natuur. Ek sal soveel beter voel as maar soontoe kan gaan. Moet ons regtig wag vir 'n ernstige ongeluk voor ons ma by 'n veilige plek kry? Ek kan nie so 'n plek bekostig nie, my kind. Moenie daar worry nie. Ek sal dit cover. Nee. Ek kan dit nie aanvaar nie. Ek het jou nie groot gemaak nie en nou wil jy na my kyk. Dis nie regverdig nie. Ek worry nie oor die verlede nie. Dis agter ons. Ons is nou hier en ek wil graag help. Kyk. Dis die kunskamer. Dis die tuin. Kyk die groot bome. Kyk daai groot droomvanger wat in daai boom hang. Ek kan myself sien sit en verf onder daai boom. Oh, dis 'n teken. En kyk, die plek is nie ver nie. Ek en Carla kan gereeld vermaak om kuier. Ek wil so graag iets spesiaal vir jou maak. Wel, dis die perfekte plek om dit te doen. Ja, die plek gee my klaar idees. So. Wat sê jy maar? Ek was in die verlede bang en hardkoppig. Ek gaan nie weer dieselfde fout maak nie. Ek aanvaar jou aanbod. Waar was jy die hele dag? Ag, ek het die lekkerste dag gehad. Ek het 'n lang end gaan stap en toe kom ek by hierdie oulike klein Kersmark uit. Met die lieflikste meisietjie wat daar werk. Sy verkoop dreamcatchers en allerlei ander oulike goedjies. Ag, Okay, genoeg daarvan. Ons moet praat oor jou gedrag hier by Eldroop. My gedrag. Sjoe. Voel ewe skielik of ek weer graad 2 is. Ons het 'n ooreenkoms gehad. Jy het ingestem om die reëls na te kom en jy het jou woord gebreek. So, jy het ongelukkig nie meer 'n plek hier nie. Jy kan nog vanaand hier slaap, maar ek verwag van jou om môre weg te wees. Jy is so pateties. En jy's useless. Ek is skaars hier aangekom en dan wil jy my weer hier weg hê. Jy's 'n slegte seun en 'n aaklige man en ek is moeg daarvoor om voor te gee asof dit nie die geval is nie. Wat 'n man hou sy ma weg van haar skoondogter af? Kyk, Felicity praat Nee. Ek weet wat hier aangaan. Jy dink jy's beter as ek. Jy het lekker groot kop gekry, nê? Ja, laat ek jou vertel van jou halfway house. Die plek is vol kakkerlakke. Die helfte van die mense hier is mal en die ander helfte is onbeskof. Hier is niks in hierdie plek wat bydra tot 'n positiewe atmosfeer nie. Jy kan jou halfway house druk waar die son nie skyn nie. Ek soek dit nie en ek soek jou nie. Jy wil my nie hê nie. Ek wil jou ook nie hê nie.